By die voet van die Sonderend berge deur die rustige dorpie McGregor. Hier bly baie lieflike karakters. Een in besonder is Johnny, of liefkosend bekend as Papa Johnny. McGregor is 'n dorpie vol ou tradisies en het 'n oulike gewoonte: die kuns van groet en erken jou medemens. 'n Praktyk wat lank vergeet is in die wêreld, maar steeds met ywer beoefen word in hierdie klein dorpie. Johnny vat hierdie tradisie en gee dit nuwe lewe en eindelose energie. Elke oggend, soos die son sy goue skynsel oor die rustige dorpie gooi, kom Johnny uit op sy fiets, op 'n missie om lewe te bring na die rustige dorpie. Met aansteeklike entoesiasme ry hy deur die strate, ongehinderd deur die chaos van verkeer, en groet elke mens wat hy teekom. Sy lewenslustigheid ken geen perke nie en laat glimlagte agter wat lank bly nadat hy verby is. Sommige mense hang doelbewus in hul tuine rond, net om sy stralende groete te beleef. Morning, Johnny. Morning, Johnny! Barbara. I love you too. Ek kom uit 'n goeie huis uit. My pa, my ma het my geleer en gesê groet kos nie geld nie. Ek hou daarvan om te groet vir alle kalles. Maak nie saak wie jy is en hoe jy lyk en of jy nou arme man is of jy nou ugly is of jy nou mooi is en alles daai, sodat ons kan 'n eenheid hê. I just go, you say I love you. I just Johnny se gawes gaan verder as sy medelydende gees. Hy het 'n stem wat die siel roer, 'n stem wat die essensie van 'n pragtige Afrikaanse gesegde belig, uit volle bors, om te sing uit die diepte van die hart. From the bottom of my heart. In Papa Johnny se opgewonde manier lê 'n werklikheid wat dikwels verbygelaat word: die probleme van die ongesiende. In post-apartheid Suid-Afrika sit baie mense in 'n limbo. Hulle kry nie die voordele van die ou regering nie en word ook nie heeltemal deur die nuwe regering omhels nie. Hulle bly ongesien en hul uitdagings word deur samelewingsapatie verduister. Maar in Johnny se hartlike groete is daar hoop. 'n Herinnering dat klein gebare die gat van ongesien wees kan oorbrug en troos kan bring aan diegene wat deur die geskiedenis na die kant geskuif is. Dit bied 'n oomblik van sigbaarheid aan diegene wat dikwels oor die hoof gesien word en nooi almal in die omhelsing van menslike verbintenis. Papa Johnny is 'n getuienis van die volharde veerkragtigheid van die menslike gees. 'n Herinnering dat selfs in die donkerste tye die lig van verbinding steeds helder skyn. Mag hierdie storie 'n herlewing van die verlore kuns van groet inspireer. In Johnny se pragtige siel vind ons die krag om ons wêreld te transformeer. Een opregte groet op 'n slag. God bless julle. Hallo Poppy, Rala. Papa Johnny. Papa Johnny.